Goeiedag en baie welkom. Hier is het nog 'n week verby, ons is alweer by mekaar. Dis lekker dat ons so kan saam wees. Nie net Patmos gemeente en Patmos familie nie, maar ook weier, vriende en familie van ver af. Dis lekker dat ons kan saam kuier. Wat die Patmos familie aan betref, kan ons miskien maar net weer sê, wat nou reeds deur e-posse aan julle deurgestuur is. Ons eerste erediens in die kerkgebou vind dan nou die 13de September plaas. Daarna nou elke Sondag om 9 uur. En omdat ons net 50 mense per geleentheid mag wees, wil ons vra dat elke van julle julle naam sal ingee, die wat nou graag dit wil bywoon, voor 12 uur op 'n woensdagoggend by die kerkkantoor. Die telefoonnommer sal aan die einde van die diens op die skerm wees. En as daar dan groter behoefte is as die 50, dan gaan ons 'n tweede diens hê wat dan 10:30 sal begin. So moenie bang wees nie, moenie skroom nie as jy voel jy wil graag weer in die kerkgebou by mekaar kom om daar saam te aanbid, dan doen ons dit twee dienste as daar te veel is vir die een. En ons herinner dan ook dat die video sal steeds beskikbaar gestel word soos gewoonlik. So die video sal boodskap en die audio boodskap sal beskikbaar wees, maar daar sal dan ook dienste in die kerkgebou wees. Wonderlik dat ons so stadig maar seker weer terug kan keer na dit waarna ons gewoond is. Maar nou is mense ook al amper gewoond hieraan. Dit is lekker om so saam te kuier. Kom ons raak rustig, dan bid ons saam. Heer onse God, baie dankie dat U die groot en almagtige koning, dat U die Here is. Dankie dat ons U kan aanbid. Ons wil voor U buig, Here, en die naam groot maak en U eer, want U is God. Ons loof en prys U, Here, nie net vir wat U vir ons doen nie, nie net vir wat U vir ons gee nie, nie net dat U ons die kinders gemaak het, maar ons loof U, prys U, omdat U God is. Die enigste. Die waaragtige. Maar ons kom sê ook dankie vir al die seëninge waarmee U ons oorlaai. Seëninge wat ons nie verdien nie, wat genade is. Goedheid wat ons beleef. Heerlike dinge wat ons ervaar. Ons prys U ook daarvoor. Grootste vreugde, Here, is om te weet dat ons die kinders is. Dat U ons veilig in die hande hou. Dankie dat U ons beskerm en ons lei en ons leer en ons vorm en ons rig. Here, ons wil kom bid dat U ook vandag deur die woord met ons sal praat. Dankie dat ons die Bybel het, dat ons hom kan lees. Dat ons hom in ons eie taal kan lees, in verskillende vertalings, ook in Engels en allerhande tale wat ons kan verstaan, kan lees, om ons te help, om duideliker te hoor wat U vir ons sê. En dankie Heilige Gees, dat U in ons woon, om die woord vir ons oop te breek, en ons bid dat dit ook vandag sal gebeur. As ons die Bybel lees en oordink, help ons om U te hoor, en gee dat U naam verheerlik sal word. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing, Matteus 18. Matteus 18, en ons lees saam van vers 15 af. As jou broer verkeerd opgetreed teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van 2 of 3 getuies bevestig kan word. En as jy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. En as jy ook na die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Dit verseker ek julle, wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat julle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Verder verseker ek julle, as 2 van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry. Want
waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by hulle. Ons lees net tot sover. Jesus plaas 'n baie belangrike saak hier op die tafel waarvan ons ernstig moet kennis neem. En dit is die belangrikheid van verhoudings. Die lewe gaan oor verhoudings. En daarom as 'n verhouding skeefloop of stikkend is of as daar probleme in 'n verhouding is, dan moet ons wat Jesus navolg dadelik werk maak daarvan. 'n Stikkende verhouding is aaklig. Dit is 'n aaklige storie. Dalk is daar van julle wat byvoorbeeld weet dat die baie beroemde Gilbert en Sullivan, die beroemde skeppers van musiekblyspele, dat hulle twee op 'n punt gekom het waar hulle nie eens met mekaar gesels het nie. Hulle was goeie vriende. Was goeie vriende en hulle het 'n goeie pad saam geloop. En toe besluit hulle om 'n teater te koop waarin hulle musiekblyspele natuurlik nou opgevoer kon word. En een van hulle wil toe matte, spesifieke matte koop en doen dit sonder om die ander een daarin te ken. En dit het tot ongekende chaos gelei tussen hulle twee. Hulle het nooit weer met mekaar gesels nadat hulle nou natuurlik vreeslik beklei het daaroor. Het hulle mekaar net geïgnoreer. Hulle nog steeds hulle musiekblyspele, hulle fantastiese musiekblyspele geskryf, maar hulle die lirieke en die musiek oor en weer deur boodskappers gestuur. Hulle het nie met mekaar gepraat nie. Selfs as hulle saam op verhoog was, dan het hulle nie eers na mekaar gekyk nie. Twee wêreldberoemde mense wat verbitterd en in onmin gesterf het. Dis hoe dit lyk as verhoudings nie werk nie. Aan die ander kant vertel Warren Wiersbe van 'n ouer persoon wat by hom aankom en sê dat hy wil graag hê dat Warren hulle in die huwelik moet bevestig. En Warren sê dis reg my meneer die bruid saambring want hy hou nie af van om onbekende mense in die huwelik te bevestig en Warren sê nee hy wil net eers die storie vertel. En toe vertel hy dat hy en die voornemende bruid al twee reeds getroud was met mekaar. En toe het hulle daar op 'n dag in 'n gestryery verwikkeld geraak. En dit het so onaangenaam geraak dat hulle uiteindelik die dom ding gedoen het om te skei. En vir 30 jaar het hy en sy geliefde, want hulle was lief vir mekaar, het hulle alleen geleef. En nou het hulle mekaar weer gevind. En hulle het nou verskoning en vergifnis gevra. Nou wil hulle die laaste deel van hulle lewe weer saam wees, gelukkig wees. Dis die mooi van 'n herstelde verhouding. En jy sien dit gebeur soms met ons mense, né? Dat een verkeerd optree, 'n dom ding doen, seer maak, iemand swaar laat kry. En dan kom die hoogmoed en die trots en die hardkoppigheid. En 'n mooi verhouding word 'n aaklige storie. Dit gebeur. Dis die tragiek. Maar aan die ander kant is dit weer so pragtig as so 'n skeefgetrekte verhouding, so 'n stikkende verhouding, weer herstel het, weer reggemaak is. As daar weer liefde en vrede tussen mense kan wees. En daarom is hierdie gedeelte so verskriklik belangrik wat Jesus hier met ons deel. Kyk, aanvanklik wil dit so half swaar op die oorval. En die mens wil amper dink, maar ek is nie lus hiervoor nie. Ek is nie lus hiervoor nie. Laat elke ou wat nou maar onminnig is, laat hulle maar hulle gang gaan. Ek sal my gang gaan. Ek wil nie nou hierdie konfrontasie mee te doen nie. Ek wil nie hierdie risiko loop om weer seer te kry nie. Ek wil liewers niks doen. Ek wil dit liewers net ignoreer. Maar jy sien wat Jesus hier vir ons leer, is 'n liefdeshandeling. Dit gaan nie hier daaroor dat ons mekaar moet sleg sê of mekaar moet skrik maak of swaar laat kry of mekaar laat betaal dat jy betaal vir wat jy gedoen het. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor 'n liefdeshandeling sodat daar versoening kan wees tussen mense. Kyk hier die hele gedeelte hoofstuk 18 gaan omtrent oor verhoudings en vir Matteus is lê groot klem op eensgesindheid en verhoudings en harmonie. Dit is vir hom baie belangrik.
En hoewel individue vir Matteus baie belangrik is, lyk dit vir my asof hy tog groter klem plaas op die ekklesia, die geloofsgemeenskap. Dit is verskriklik belangrik, dat God se kinders in goeie verhouding met mekaar leef. Dat God se kinders, wat deel is van sy liggaam hier op aarde, wat deel is van sy koninkryk, dat ons versoening sal najag. En dit lyk vir my, Jesus sê, ons moet die versoening, die proses, begin. Dit lê in ons. Daarom lees ons hier in vers 15, as jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Hoor julle die taal wat Jesus hier gebruik? Hy sê ons is broers en susters van mekaar. Ons is nie maar net lede van 'n vereniging of lede van 'n organisasie wat aansluit en bedank soos ons noem, maar dit goed dink of soos ons daarvan hou of nie daarvan hou nie. Ons is broers en susters. Ons weet, ons sê dit ook, bloed is dikker as water. En waar bloed nie kan loop nie, daar kruip hy. Dis idiomatiese uitdrukking wat ons gebruik om te sê hoe belangrik is bloedfamilie, hoe belangrik is familie. En nou kom Jesus en hy sê, maar vir sy familie is dit net so belangrik. Ons is ten minste vrygekoop met die duur bloed van Jesus Christus. En daarom is dit so belangrik dat ons in goeie verhouding sal leef, ons wat broers en susters is. Die waarheid is natuurlik dat broers en susters ook sonde doen. En ook teenoor mekaar sonde doen. Mekaar kan skade aandoen. Mekaar kan seermaak. Mekaar kan ongelukkig maak. Dit gebeur. Dis deel van die lewe. En nou wil Jesus hier vir ons leer, moenie toelaat dat hierdie ongelukkigheid of hierdie breuk tussen twee gelowiges, moenie toelaat dat dit broei en ernstiger word nie. Maak werk daarvan. Versoen met mekaar. En die voorstel wat Jesus dan maak is, gaan wys jou broer of jou suster tereg. Nou teregwysing kan natuurlik ook baie negatief klink en baie negatief oorkom. Daar is ons baie mense wat ander teregwys so vanuit die hoogte uit, asof hulle beter is, asof hulle heiliger is as ander, en dan vir jou vertel hoe sleg jy is, en hoe sondig jy is, en hoe verkeerd jy is, en hoe boos jy is, en dis natuurlik nie hoe Christene dit doen, nie God se kinders nie. Mense van die wêreld kan dit maar doen, maar ons wat kinders van die Here is, ons doen dit anders. En Paulus verduidelik het baie mooi in Galasië 6 vers 1, hy sê, as iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. In 'n gees van sagmoedigheid, van nederigheid, mekaar reghelp. Dit moenie hierdie hofvaardige, arrogante houding wees nie, maar met sagmoedigheid, met nederigheid. En voeg Jesus dan by, daar waar julle eenkant alleen is. Moenie jou vuilwas goed in die straat ophang nie. Moenie op Facebook as medegelowiges mekaar sleg sê en hel toe stuur nie. Dis nie hoe God se kinders dit doen nie. Dis hoe sy familie dit doen nie. Dis hoe dit in die koninkryk van die Here moet werk. Daar bestaan natuurlik die moontlikheid, sê Jesus in vers 16, dat die persoon nie na jou luister nie. Dan sê Jesus, neem jy nog een of twee ander mense saam. Wat weer vir ons het bevestig, hoe belangrik is die geloofsgemeenskap. Gelowiges is belangrik vir mekaar. Ons moet saam hierdie pad loop met mekaar. Maar, sê Jesus, dit kan ook gebeur dat die persoon nie na daardie mense luister nie. Dan sê dit vir die gemeente, en as hy nie na die gemeente luister nie, dan moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. En dis nou op hierdie punt waar baie mense sal sê, dis net wat ek wil hê. Ek hou nie van heidene nie, ek trek nie in dieselfde juk as heidene nie, so ek steur my nie meer aan hierdie ou nie, ek skryf hom af, ek wil niks met hom of haar te doen hê nie. Dis natuurlik wat Jesus bedoel as hy sê, ons moet hierdie persoon as 'n heiden en 'n tollenaar behandel nie. Glad nie, inteendeel. Heidene en tollenaars is ons sendingveld. Dis die mense vir wie ons moet lei en help
en saam moet werk en met hulle die pad moet loop sodat hulle by Jesus kan uitkom. Dis Jesus se wil dat mense gered word. So ek kan nie maar my hand in onskuld was en sê, ag nee, wat is 'n geharde sonder, ek wil niks met hom of haar te doen nie, of hy wil in elk geval nie na my luister nie. Nee. Nee, ons moet werk aan versoening. Ernstig, toegewy, sonder ophou. En dan lees ons in vers 18, dit verseker ek julle, wat julle ook al op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat julle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. En hiermee bevestig Jesus die gesag van die kerk. Ja, die kerk het gesag. Wat die kerk hier op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly. En wat hy oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Mense kan die kerk maar afmaak, mense kan die kerk maar tot niet verklaar, maar dis God se liggaam, en hy het gesag. Maar dan moet ons as kerk, en dis ek en jy natuurlijk, onthou, gesag gaan gepaard met 'n enorme verantwoordelikheid. Verantwoordelikheid. Gesag moet met verantwoordelikheid gedoen word. Ons kan nie maar net lukraak mense hel toe stuur, en toesluit en oopsluit, asof ons nou konings is nie. Ons is Jesus se dienaars. Ons het gesag, maar het gaan met groot verantwoordelikheid gepaard. En dan lees ons in vers 19 en 20 die volgende. Verder verseker ek julle, as twee van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry, want waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by hulle. Ek dink baie mense ken hierdie gedeelte, en dan dink hulle gewoonlik, dis waar, as ons twee saam is wat saam bid, of twee saam is wat saam Bybelstudie doen, of twee of drie wat by mekaar kom om die Here te dien, dan is die Here daar. En dis natuurlik waar, en Jesus wil juist beklemtoon, dat ons as gelowiges saam die pad moet loop, want die Here is by ons. Maar nou weet ek en jy ook mos. Jesus is nie net daar waar twee of drie is. Hy is by ons elkeen. Daar waar jy alleen is, daar waar ek alleen is, daar is die Here. En hy is nie net by ons as ons met geestelike goed besig is, soos Bybelstudie of bid of aanbidding of wat ook al nie. Hy is natuurlik by ons as ons in die fabriek werk, as ons die vragmotor bestuur, as ons op die plaas werk, as ons in die kantoor werk, as ons in die skool is, hy is daar waar ons is, as ons in die winkel is, as ons ons motor bestuur, oral, daar is die Here by ons. Ek dink die wonder en die heerlikheid daarvan gaan baie keer by ons verby, dat ons altyd in God se teenwoordigheid is. Maar natuurlik, as het waar is, as jy glo dat jy altyd in God se teenwoordigheid is, dan moet my en jou lewe soos Jesus se lewe wees. Dan moet ons al meer en meer soos Jesus word. Ons moet leef soos mense wat in God se teenwoordigheid is. En dit is natuurlik 'n vraag wat mense kan vra, hoe leef iemand wat in God se teenwoordigheid is, wat altyd 24 uur van die dag, elke dag in God se teenwoordigheid is, hoe leef hy? En ek dink hier kan Micha 6 vers 8 ons help. Dit klink so. Mens, die Here het aan jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Iemand het gesê, Micha 6 vers 8 is soos BTW vir Christene. BTW is daardie bedrag wat jy altyd bybetaal as jy iets koop. En hulle sê, dit is iets wat jy kan voeg elke keer by jou hele lewe, kan jy hierdie waarheid voeg. So ons kan dit so stel, dit is ons BTW, en die B sa, hoe ons nou as priesters, konings en profete moet leef. Die B staan, besluit om reg te laat geskied. Dis wat 'n koning doen. In Engels kan ons sê, play fair. Die T staan vertree met liefde en trou op,
soos 'n priester. In Engels sê hulle be nice. En die wees staan verwandel met God. Dis wat 'n profeet doen. Hold God's hand, sê die Engelse. En as ons so leef, dan maak ons die lewe lekker vir mense rondom ons. Dan maak ons het vingerlek lekker vir mense, vir ander. En dis toch ons roeping. En onthou, dit gaan hier oor verhoudings. En die vraag is, bou jy verhoudings, of breek jy af? Allerhande verhoudings, met jou geliefdes in die huis, met jou kinders, met jou ouers, met jou vriende by die skool, met jou collega's by die werk, bou jy, of breek jy? Met die mense wat jy toevallig ontmoet, met mense wat jy goed ken of wat jy minder goed ken, bou jy of breek jy? Want ek dink ons moet toch verstaan, as jy nie 'n verhouding bou nie, dan breek jy. Daar is nie 'n neutrale punt, wat na net niks gebeur. Of jy bou 'n verhouding, of jy breek het af. Daar is die ware gebeur van 'n altaar seun, altar boy in Engels, wat in sy kerk, in 'n klein dorpie, in die Rooms-Katolieke kerk, die nagmaal kelk gedra, die nagmaal beker gedra, en hy het gestruikel, en van die heilige wyn het uitgespat, wat nou in die Rooms-Katolieke kerk een verskriklike ding is. En dit het nou op die vloer geval, en die priester het hom oneindig vererg, en hy die arme altaar seun agter die kop geklap, voor die hele gemeente. En hy skel die seun, hoe kan jy dit doen? Gaan uit, jy hoef nooit weer terug te kom. Kan dink wat het dit aan daardie seun gedoen. Hy was verneder. Het verskriklike slegte ding wat met hom oorgekom het. En hy het nooit weer teruggegaan kerk toe nie. Een soortgelyke situasie het een heel duisende kilometers verder op 'n ander plek ook gebeur. Ook die altaar seun wat die wyn dra en hy struikel en van die wyn val op die vloer. En die priester het die seun geraak, sy oog gevang, vir hom oog geknip en vir hom gesê, jy gaan nog 'n priester word. 'N heel ander houding. Al twee priesters se voorspellings het waar geword. Die een het nooit weer in die kerk gekom nie. Hy was die tiran en diktator Marshall Tito, die destydse kommunistiese hoof van Joegoslawië, en het vir jare sy land met 'n uistervuis en sonder enige genade regeer. Die ander een het ook groot geword, en hy het geword die aartsbiskop Fulton Sheen, en in die 50e jare het hy in Amerika groot verskil in baie mense se lewens gemaak. Jou optrede, jou doen en laat, jou houding, jou gesindheid teenoor ander mense. Bou jy of breek jy? Die Here roep ons om versoend te lewe, om versoening te soek, om herstel in verhoudings te bewerk, om heel verhoudings te handhaaf. It's not genius, no glory, no love that reflects the greatness of the human soul. It is kindness and grace. It's kindness and grace. Dis hoe ek en jy moet lewe. Dis hoe ons verhoudings moet bou. Dis immers hoe Jesus met ons die verhouding bou. Amen. Here Jesus, dankie dat U met genade en liefde teenoor ons optree. Dankie dat U toe U na hierdie wêreld toe gekom het, U gewys het hoe herstel bewerk kan word in stikkende verhoudings. Ag Here, leer ons om met U genade, met U liefde te leef. Om nie maar verlief te neem met stikkende verhoudings nie. Om nie 'n aandeel te hê, o Heer, beskerm ons daarvan, dat
ons nie 'n aandeel sal hê daaraan dat verhoudings versuur en versukkeld word nie. Maar dat ons sal bou, sal heel maak, sal versterk. En laat U naam dan so verheerlik word. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van sy Gees, dit is by jou. Dit is vir altyd by jou tot in ewigheid.